Hallo julle. Nou ja, ek het so lanklaas op hierdie YouTube kanaal vir my iets gedoen en ek het besluit dit wintertyd is nou die ideale tyd om hierdie kanaal weer op en aan die gang te kry. So wat ek graag hierso gaan doen is ek wil graag vir ons Afrikaanse mense 'n kanaal skep of 'n area skep waar ons kan lekker tuin maak, groente, kruie, enigiets oor tuin maak waar ons dit in Afrikaans het en waar dit op toepassing is van in ons land. Want baie video's wat ons kry is nie van ons land nie. Nou gaan ek begin om te sê dat nou is die ideale tyd om jou groentetuin reg te kry en om jou gewone tuin reg te kry. Ek gaan vandag praat oor groentetuine en wat ons hierdie tyd kan insit. So nou is die ideale tyd om jou enige kool, blomkool, broccoli, Brussels sprouts, enige kool kan jy nou insit, ertjies, spinasie, enigiets wat onder die grond groei, behalwe aartappels, maar beet, wortels, radyse, rape. Ons kan ook boerboontjies nou insit, so dit is 'n goeie tyd om al daai goeders nou te plant. Onthou, ons kyk na die nagtemperature. Ons gaan nou in 'n koelseisoen in waarin ons koelseisoen groentes gaan plant. As jy in 'n plek bly waar dit baie warmer is, soos heel hoog bo in die noorde, daar kan jy enige iets plant nou. Maar hier waar dit nou koeler is en ons gematigde winters, is dit wat jy kan insit. As jy regtig baie, baie koue winters het en jy kry baie ryp, is dit nie regtig die moeite werd om groente in te sit nie en jy kan jou groentetuin begin voorberei vir jou lente aanplantings of vir jou somer aanplantings. Maar vir nou is dit waarna ons gaan kyk. Onthou, die belangrikste ding in 'n groentetuin is jou voeding. So jou grond moet goed wees. So jy gaan, as ek sê altyd as iemand vra wat kan ons in die tuin inwerk, dan sê ek kompos, kompos en nog kompos. So werk groot hoeveelhede kompos in en dan kan jy organiese bemesting inwerk, soos 'n Pro Atlantic se all-purpose bemestingsstof. Jy kan Protec het organiese pille, daar's baie organies goed wat jy kan insit en dan kan jy ook beenmeel insit of superfosfaat, net om jou tuin daai aan die gang te gee. Gaan kyk by die kwekery, hulle het almal begin nou winterplantjies kry, of jy kan saai. Ek hou van saai direk in die grond waar jou groente gaan wees, maar hou dop, ek gaan vir julle nog baie wenke in die volgende paar weke opsit en ek dink dit is tyd dat my YouTube kanaal weer op en aan die gang kom en ek gaan 'n lekker groentetuin maak, ons gaan lekker in bakke plant, maar ja, hou gerus dop en kry julle groentetuine reg, gaan kry julle saad en plantjies.